Genesis, hoofstuk 41. Na verloop van 2 volle jare het Farao gedroom dat hy by die Nyl staan. En kyk, daar kom 7 koeie uit die Nyl uit op wat mooi van aansien en vet van vleis was. En hulle het gaan wei in die rietgras. En kyk, na hulle kom daar nog 7 koeie uit die Nyl uit op wat lelik van aansien en maar van vleis was. En hulle het by die ander koeie op die wal van die Nyl gaan staan. En die koeie wat lelik van aansien en maar van vleis was, het die 7 koeie wat mooi van aansien en vet was, opgeëet. Toe het Farao wakker geword. En hy het weer aan die slaap geraak en nog 'n keer gedroom. En kyk, 7 vet en mooi are skiet op aan een steel. En na hulle sprei daar 7 are uit, wat maar en deur die oostewind verskroei was. En die maar are het die 7 vet en vol are verslind. Toe het Farao wakker geword en kyk, dit was 'n droom. Die môre was hy geesonrustig, en hy het al die towenaars en al die wyse manne van Egipte laat roep. En Farao het aan hulle sy droom vertel, maar niemand kon dit aan Farao uitlê nie. Toe het die voorman van die skinkers met Farao gespreek en gesê, ek moet vandag my sondes in gedagtenis bring. Farao was baie kwaad vir sy dienaars en het my in bewaring gegee in die huis van die owerste van die leiwag, my en die voorman van die bakkers. En ons het in dieselfde nag 'n droom gehad, ek en hy. Ons het gedroom, elkeen 'n droom met besondere betekenis. En daar was by ons 'n Hebreëse jongman, 'n knegt van die owerste van die leiwag. Aan hom het ons dit vertel, en hy het ons drome vir ons uitgelê. Aan elkeen het hy die uitlegging volgens sy droom gegee. En soos hy ons dit uitgelê het, so het dit gebeur. My het hy in my rang herstel, maar hom opgehang. Toe laat Farao Josef roep. En hulle het hom gou uit die gevangenis uitgehaal, en hy het hom geskeer en ander klere aangetrek, en hy het by Farao gekom. Toe sê Farao vir Josef, ek het 'n droom gehad, en daar is niemand wat dit kan uitlê nie, maar ek het van jou hoor verklaar dat jy 'n droom net hoef te hoor om dit uit te lê. En Josef het Farao geantwoord en gesê, niks vir my nie. God sal Farao 'n gunstige antwoord gee. Toe sê Farao vir Josef, kyk, ek het in my droom gestaan op die wal van die Nyl, en 7 koeie het uit die Nyl uit opgekom wat vet van vleis en mooi van uiterlik was. En hulle het gaan wei in die rietgras. En kyk, na hulle kom daar nog 7 koeie op, skraal en baie lelik van uiterlik en maar van vleis. Ek het soos hulle, so lelik in die ganse Egipteland nie gesien nie. En die maar en lelike koeie het die 7 eerste vet koeie opgeëet. Die het in hulle maag ingegaan, maar 'n mens kon nie merk dat hulle in hul maag ingegaan het nie, want hulle aansien was lelik soos in die begin. Toe het ek wakker geword. Daarna het ek in my droom gesien, en kyk, 7 vol en mooi are skiet op aan een steel. En na hulle sprei daar 7 are uit wat dor, maar en deur die oostewind verskroei was. En die 7 maar are het die 7 mooi are verslind. En ek het dit aan die towenaars meegedeel, maar niemand kon my inligting gee nie. Toe sê Josef vir Farao, die droom van Farao is een en dieselfde. Wat God van plan is om te doen, het hy aan Farao te kenne gegee. Die 7 mooi koeie is 7 jare, en die 7 mooi are is 7 jare. Die droom is een en dieselfde. En die 7 maar en lelike koeie wat na hulle opgekom het, is 7 jare. En die 7 maar deur die oostewind verskroeide are sal 7 jaar van hongersnood wees. Dit is die woord wat ek tot Farao gespreek het. Wat God van plan is om te doen, het hy Farao laat sien. Kyk, daar kom 7 jaar van groot oorvloed in die hele Egipteland, maar daarna sal 7 jare van hongersnood aanbreek. En al die oorvloed sal in Egipteland vergeet word, en die hongersnood sal die land verteer. En van die oorvloed sal in die land niks gemerk word, weens die hongersnood wat daarna sal wees nie, want dit sal baie swaar wees. En wat dit betref dat die droom 2 maal vir Farao herhaal is, dit is omdat die saak deur God vasbesluit is en God dit gou sal doen. Laat Farao dan nou uitkyk na 'n verstandige en wyse man en hom aanstel oor Egipteland. Farao moet so maak en opsigters oor die land aanstel en in die 7 jare van oorvloed die 5de deel hef van die opbrengs van Egipteland. En hulle moet al die voedsel van hierdie goeie jare wat kom versamel en onder leiding van Farao koring ophoop as voedsel in die stede en dit wegbêre. So sal dan die voedsel 'n voorraad wees vir die land vir die 7 jare van hongersnood wat in Egipteland sal kom, sodat die land nie deur die hongersnood te gronde gaan nie.
En die woord was goed in die oë van Farao en van al sy dienaars. Daarop het Farao aan sy dienaars gesê: Kan ons wel iemand vind soos hierdie man in wie die gees van God is? En Farao sê vir Josef: Aangesien God dit alles aan jou bekend gemaak het, is daar niemand verstandig en wys soos jy nie. Jy moet oor my huis wees, en na jou bevel moet my hele volk hulle skik. Alleen deur die troon sal ek groter wees as jy. Verder het Farao vir Josef gesê: Kyk, ek stel jou aan oor die hele Egipte land. Toe trek Farao sy seelring van sy hand af en sit dit aan die hand van Josef. En hy het hom fyn linne klere laat aantrek en die goue ketting om sy hals gehang en hom laat ry op sy tweede rytuig. En hulle het voor hom uitgeroep: Pas op! So het hy hom dan oor die hele Egipte land aangestel. En Farao sê vir Josef: Ek is Farao, maar sonder jou mag niemand sy hand of voet in die hele Egipte land verroer nie. En Farao het Josef genoem Safenat Paneah, en aan hom Asenat, die dogter van Potifera, die priester van On, as vrou gegee. En Josef het uitgetrek oor Egipte land. En Josef was 30 jaar oud, toe hy voor Farao, die koning van Egipte, gestaan het. En Josef het van Farao af weggegaan en die hele Egipte land deurgetrek. En die land het met handvolle opgelewer in die 7 jare van oorvloed. Toe het hy al die voedsel van die 7 jare versamel wat in Egipte land gekom het, en voedsel in die stede weggesit. Die voedsel van die land wat rondom elke stad was, het hy daarin weggesit. So het Josef dan 'n baie groot hoeveelheid koring opgehoop, soos die sand van die see, totdat hulle opgehou het om te tel, want dit was ontelbaar. En vir Josef is 2 seuns gebore, voordat die jaar van hongersnood gekom het, wat Asenat, die dogter van Potifera, die priester van On, vir hom gebaar het. En Josef het die eerstgeborene Manasse genoem, want, het hy gesê, God het my al my moeite laat vergeet, en ook die hele huis van my vader. En die tweede het hy Efraim genoem, want, het hy gesê, God het my vrugbaar gemaak in die land van my elende. Toe het die 7 jare van oorvloed wat daar in Egipte land was, ten einde gekom. En die 7 jare van hongersnood het begin aankom, soos Josef voorspel het. En daar was hongersnood in al die lande, maar in die hele Egipte land was daar brood. En toe die hele Egipte land honger gelei en die volk na Farao geroep het om brood, sê Farao aan al die Egiptenaars: Gaan na Josef, doen wat hy julle sê. En die hongersnood was oor die hele oppervlakte van die aarde. En Josef het alles waarin iets was, oopgemaak en aan die Egiptenaars verkoop. En die hongersnood was swaar in Egipte land. En die hele wêreld het na Josef in Egipte gekom om koring te koop, want die hongersnood was swaar op die hele aarde.